op het werk oor duidelijk gedeelte van die bruid van Christus. En ons wag op het klaar daarmee. En ek wil even gesom met my braai na Genesis 25 vers 19 tot 34 en Genesis 24 so wie gaan vir my lees van hoofstuk 24 tot 25 vers 34. Wie gaan vir my dit hier lees? Niemand sien. Nee, ek speel mee. Ek wil vir ook vir julle skoei vertel uit hierdie gedeelte uit. Nee, dat ook iets van Abba. Nou, Abba het hierdie belofte gekry dat God en om baie nasies sal tot stand te kom. Nee. Nou, ek dink nou bietjie mooi. Hier sê God nou vir Abba om sy enigste seun, waaruit hy nou gedink het, sy nageslag moet kom, te gaan offer. En hier stap hulle. Nou dink jy 'n prentjie. Dit was nie met knives en reepop wat hulle gestap het nie. Was nie met 'n volk jeep wat hulle in die berg opgegaan het nie. Het was met vellies en donkies en kamele wat hulle daar opgegaan het. Nou hier stap hulle. Nou vraag klein Isaakie vir Abraham. Pa, waar toe gaan ons? Ons gaan vir die Here offer. So gemaak, kom hulle daar, maar daar is geen offer. En pa, nou wat gaan ons offer? Die Here sal voorsien. En wat toe gebeur toe? God voorsien toe. Die bok al so. Maar nou so het Abraham nou gedink. Ok, jylle het nou die poentjie. So hulle is nou daar terug en hulle leef nou hulle leven. En op een dag is oom Abraham al redelijk ouwe geword. Want hy was al toe, baie oud toe hy vir die dikke piekie. Abraham was al, sê die Bijbel, op een baie ver ouderdom toe hy vir Isaac gehad het. En Sarah ook, nee. Dikke, maar Sarah was hier by 90 of in die 90, nee. Kan jy onthou. Nou is daar nog een paar jaar terug, so dis nou nog meer tanden uit en nog meer haare wat nie meer daar is nie en haare wat bygekom het en so jylle. Kan jylle die prentjie, nie is Sarah en Abraham. En sê Abraham, Isaac, kom een piekie hier. Ja, pa. Isaac, ek en mama raak nou een bykie oud. Dis tyd dat jy nou moet trou. Ek, pa. Ja, jy. Maar pa, ek is maar net 12. Ek speel nog karretjies in die sand. Nee, maar ek is nou oud, jy moet nou trou. Ek gaan nie meer lankie wees nie. Ok, pa. Sê Abraham, Samuel, dis nou die slaaf, kom een bykie hierso. Jy moet nou vir my gaan en vir Isaac een vrou soek. Beloof by my, en dit het hy gedoen met die een, dat jy die regte vrou vir Isaac sal kry. Ja, meneer. So gaan hy die slaaf, en hy gaan, en hy maak al die goed by mekaar, en hy kry paar geskenkies, ry hy op a journey, om nou vir Isaac, kleine Isaacie, een girlfriend te kry. En so gaan hy, en hy kom toe daar so in die woestijn, en hy is al moeg gery, en hy is vuil. Jy weet, hulle het die
sandbulle gehad, soos wat die moderne ouwens het, as hulle in die sand, daar sy in die duine jaag het, jylle al die ouwens gesien met die motorfiets en goed, dat hulle sikke lekker bulle. So dis gogas en dis vlee en dis alles hier so, deur en oor en om en, nou is al moeg af voor, hier stop hy, hy sien daar is een lekker put om te stop. Hier stop hy. Maar toe hy stop, toe lyk het of hy in 'n ander wêreld is. Want hier kom hier prachtige, prachtige meisie na voorskyn. En ek dink hy vee sy oor bietjie uit, want is daar nog 'n paar van die muggies en die goed wat nog in sy oor is. En om net reg te kan kyk hy, sien ek nou reg. Prachtig, hier is die mooiste, beeldskoonste meisie wat aangekom kom. En dit was die somme so'n meisie nie, want die meisie vat toe vir hom, hoe is jy dors? Ek dink hy, wat hy sê, En sê, maar ek sal vir hom bietjie water gee, en sê, gee vir hom water. Maar nog bovenal, gaan sê, en sê, gaan gee vir al die kameel en die donkies, en alles wat saam gegaan, die skape en die bokke, en die neem met alles wat daar nog, saam met die hoene ook, wat saam met op die kameel gerei het. Allemaal kry water. En hierdie ou ding, hierdie girl, is 'n baie mooi girl, maar sy het nog goeie maniere ook, want jy ken nie somme girl wat som baie al die goed doen nie. Ek dink, ek gaan vir haar of sy wil trou met Isaac. En so sê hy vir haar, hoe, ek het 'n great idee vir jou, wil jy nie graag gaan trou met hierdie mense nie. Sy sê, ja, kom, laat ons gaan. En daar gaan die, die Bybel vertel die baie oor die gebeur daar, maar hulle het by mekaar kom, hulle het onderhandel. En ek kan gelees also, en laat maar, dit is nou, Rebecca se broer uitgekom, en ek wil jy moet dit mooi opleen. En hy sien die armbande, hy sien die geskenke, wat sy sister gekry het, en hy wonder, en hy gaan doen onderzoek, oor hierdie geskenke wat sy kry, maar ek gaan trou, met Isaac, dat, hy, sy ken hom nie, maar dit, die dit wat sy van die slaaf afkry, dit wat sy gesien het van die geskenke, besluit sy net daar, sy gaan met hom trou. En weet julle wat baie interessant met hier gebeur, die onderhandelinge, soos wat ek in die vorige gesê het, was tussen die ouers, en die ouers het besluit, dat wie gaan met wie getrou. En in die Bybelgedeelte, gee Rebecca, sy familievaar, die laaste besluit, om te neem of sy wil trou of nie wil trou nie. En sy besluit, om saam te gaan, nie somme net so nie, hulle vaar toe vir jy ook hier die slaaf, hoe wil jy nie een bykie hier bly, nog een bykie hier, sy saam met ons eet en so nie. Hy sê nie, ek wil nou somme goeie deal klaar kry. En die backup besluit net daar, om saam te gaan, om vir Isaac te ontmoet. Nou imagine jou, hier kom hulle aan, nie stap hy mannetjie en hy twee toe hulle mekaar ontmoet en sien toe raak hulle somme net daar verlief en hulle trou en die Bybel sê daar so en hulle, dit is omtrent die enigste plek van waarvan ek weet dat het so duidelijk sê dat man sy vrou lief gehad het en die Bybel sê daar en Isaac het vir Rebecca lief gehad. Hy het haar lief gehad. Nou wat het dit die story dat doet nou met die bruid van Christus? Ek wil het vir jou terugbring, symbolies. Daar was een dag een pa met die naam van God. En hy wil uitbesluit dat sy seun een maaikie moet kry.
Maar nie sommer so maaikie nie, maar 'n beeldskone vrou, wat vir hom sal bystaan, om saam met hom in die pad te stap, en saam met hom in die lewe in te gaan. En hy stuur die slaaf uit, in aanhalingstekens, met die naam van die Heilige Gees, om vir hom, Jesus Christus, 'n bruid voor te bring, en te gaan kry, sodat Jesus, 'n pragtige, wonderlike vrou kan kry. En hy gee vir haar, die geskenke, van die uit die hemel uit, sodat sy bekeer kan wees met die hemel, sodat wanneer hulle ontmoet, die bruid en die bruidegom ontmoet, hulle vereenselwig kan wees. En weet julle wat mense, broer en sister, en dit is wat die Heilige Gees kom doen, hy het vooruit geloop, vir my en vir jou, sodat ek en jy, geontmoeting met die koning van die konings kan hê, en hy het al reeds vir my en vir jou geskenke gegee, vanuit die hemel uit, en dit noem ons die gawes van die Heilige Gees, dit noem ons, dat alle goeie gawes wat in die hemel en op die aarde is, is aan julle gegee. Maar die ding is, het jy tot 'n besluit gekom, het jy tot 'n inkeer gekom, om die armbande en ringe aan jou vinger en aan jou arms te sit, sodat die wêreld kan sien dat jy getroud is. Gebruik jy die geskenke van God, wat hy vir jou gegee het, wat hy van vooruit gegee het. Mense, dit wat al reeds is, dit wat ons nog nie gesien het nie, dit wat nog gaan kom, dit wat in die onsigbare wêreld is, het hy in 'n sigbare wêreld ingebring, en vir my en vir jou gegee, sodat ons getroud kan wees met hom, sodat ons in koneksie kan wees met die onsigbare wêreld, sodat wanneer ek my hande op siekes lê, want ek het ontvang, sal hulle gesond word, sodat wanneer ek kan lewe spreek, ek lewe kan spreek, want die slaaf met die naam van die Heilige Gees, in ander tekens, het al reeds vir my gegee, van dit wat in die hemel is. Maar die ding is, het ons al, by die slaaf uitgekom, het ons ja gesê, vir die vertroue, want dit help nie, dat jy by die tent geblei het, en jy sê, jy is getroud, jy wil trou met Isak nie, maar jy bly by die tent nie, jy Rebekka het besluit om saam te gaan, en saam te gaan, om haar man te ontmoet, jy moet besluit om saam te gaan, om jou man te ontmoet, jou man wat Jesus Christus is, moet jy jouself in beweging bring, en wanneer jy in beweging bring, word al die goed wat aan jou gegee is, realiteit, maar wanneer jy jouself net isoleer, word die goed nie realiteit nie, en bly het maar net as versiesels. En dit is hoekom mense, die kerk so kragteloos is, dit is hoekom ons nie ergens kan kom nie, dit is hoekom jy nie ontvang nie, dit is hoekom jy nie openbaring sien nie, dit is hoekom jy nie ontwikkel in die beeld wat God wil jy moet wees nie, want jy het nie in beweging gekom om jou man te gaan ontmoet nie. Al sê jy wat, al is jy hoe lang in die kerk, want as jy in beweging is, gebeur het al goed in jou lewe. Maar daar is een probleem. En die probleem was, Rebekka het toe besluit om met Isak te trou. Maar toe hulle getrouwd was, het sy liefde met alle respect verloon. En so baie van ons as kerk van God kom en verloon die liefde wat die bruidegom vir die bruid het. En weet julle wat? Wat het sy gedoen? Sy het eersens gelieg vir Jakob en sy het gelieg vir Esau en sy het moeilikheid veroorsaak. En so baie keer kom ons en ons maak moeilikheid. Ons is nie waaragtige mense, waaragtige bruid van God nie. En ons raak so rugsteke soos wat Rebekka was.
En God sê, dis genoeg, want hy kom soek, een ware bruid, een skoon bruid, vir wie hy kom, kan kom haal. En die ding is, as jy dit vanmorgen kan snap, as jy dit vanmorgen deel kan maak van jou leven, dat Jesus Christus kom vir skoon bruid, een wat in bruikbaar is, vir dit wat hy reeds vir jou gegee het, jy die slaaf, dan kan ek vanmorgen vir jou sê, daar was groot, wonderlijke dinge vir jou, maar as jy vanmorgen hier sit, en jy is rugstreke, in die sin van, jy sê ja met jou mond, dat jy deel is van Jesus Christus, ja, jy wacht vir die bruidegom, maar jy hart is ver van die bruidegom af, dan verloon jy die liefde van Jesus Christus, wat hy vir jou en vir my het. Het kerk van God, ek kom ek sê vir jou vanmorgen, hierdie is een tyd wat God wil beweeg in een nieuwe era in, en as jy nie gereed is om in hierdie era in te gaan nie, gaan jy dit mis en jy gaan achterblij. Want God is besig om voor te bereid, hy is besig om te sê, dat hy die laaste vir die laaste moet voorbereid om te doen, en as jy nie saam is nie, gaan jy dit mis. En die kerk moet wakker word, want ons slaap elke dag, ons slaap, en ons mis die grootheid, en ons mis die wonderlikheid van God in ons lewe, ons mis die krag en die gesag, wat God vir ons gee, omdat ons slaap. Ons sê ons is wakker, maar ons slaap. Ons sê ons is gereed, maar ons is nie gereed. Wat kom ek sê vir julle iets? En ek praat profeties vandag. As ons gereed is, dan sal God begin die dinge deur ons doen en laat gebeur, soos wat jy nog nooit van tevore gesien het. En ek praat nie van een show nie, ek praat van Godse hand wat beweeg in hierdie wereld. En in jou leven. Maar jy moet gereed wees. Jy moet die bruid van Christus wees. En is tyd dat ons moet ernstig begin raak. Ek bedoel nie, ons moet hier so sierknolle in die kerk sit. Dit is nie wat ek bedoel nie. Ek bedoel, ons moet ernstig raak met Godse saak. Ons moet ernstig raak om dit wat hy vir ons gestoor te gaan soek. Ons moet weer begin honger raak. Ons moet weer begin een dors haal vir dit wat God vir ons gestoor het en dit wat hy vir ons wil gee. Maar as jy nie dors nie, as jy nie honger is nie, as jy nie bereidwillig is, soos Rebecca, of saam te gaan nie, gaan jy dit mis. En geloof my, dan gaan die Here kom en hy gaan die armbande en die ringe van jou afval. Want jy gebruik het nie. Want onthou, die Heilige Gees kom en werk net deur hulle wat dit wil hê en gebruik. Hoor my vanmorgen, wat baie keer wil ons gawes van God hê, ons wil gawes van die Heilige Gees hê, as om ons te verryk, om ons te boos, want ons kan sê, ons is so oulik, maar ek, daar kom een dag, wat die Heer sê, jy misbruik my naam, jy misbruik my kerk, en ek vat het van jou weg. Maar wanneer ons het op die rechte manier gebruik, wanneer ons het toelaat, dat die Heilige Gees my as een kanaal gebruik, sal hy die goed in my vloei, sal ek een mens word, waar God hier kan werk. En dan sal God openbaring en veranderings in jou leven bewerkstellig, mense. En die Heere sê vir hierdie gemeente, AGS, lig en leven, dit is nou die tyd, en is nou die tyd om aan te beweeg. Toen nou nie meer van wat ek nou wil sê nie. Maar dis nou die tyd, mense, om ons werkelijk waar op een plek te bring, om Christus te leef en te wees. Want as jy vanmorgen sê, jy is lief vir die koning van die konings, dan moet jy dit beginne leef. Rebecca het gesê, sy is lief, maar sy het om verloon, sy het om nie die waarheid vertel nie. En God sê vanmorgen vir my en vir jou, as jy vanmorgen belei en sê jy het om lief, dan wil hy dit sien. Hy wil sien vanmorgen dat jy die bruid van Christus is. Hy wil het ervaar. Hy wil weet vanmorgen dat dit wat in jou hart is, dat dit werkelijk waar, dit is wat jy bedoel.
Want God soek manne, God soek vrouwe, wat voor hom sal opstaan, opstaan vir sy naam, opstaan vir sy krag, opstaan vir sy genade. Maar hy soek nie meer slap mense, wat sit en net wag om wat hulle kan kry nie. Hy soek mense, wat wil beweeg vir sy naam, want dit is die bruid van Christus. Yes Lord, we will ride with you. We will ride, we will ride, we will go. Maar as jy sit, dan gaan jy God mis. So ek wil jou vanmorgen uitnooi, om die bruid van Christus te wees. Om te weet dit, hy roep jou vanmorgen, soos die Rebecca van ouds, roep hy vir jou, om in die pad te stap, sodat jy saam met hom kan loop, sodat jy saam met hom kan wees. Yes Lord, we will ride with you. Kom ons buig die hoofde. En jy moet vanmorgen daar besluit neem, om werkelijk waar, kerk te wees, bruid van Jesus Christus te wees, om saam met hom, hierdie pad te stap, want weet jy wat, God wil meer geskenke gee, vir my en vir jou, hy wil soveel meer gee, sodat ek en jy, weet jy, die Heere wys vir my, dat dit wat hy al in die kerk gegee het, is nog nie eens die helfte, van wat hy in store het, wat hy vir die kerk wil gee nie, dit is nog nie een kwaad daarvan nie, maar die kerk is nog nie gereed, en op die plek, om dit te ontvang, hierdie openbaring van God, en die kracht van God, wat in ons moet manifesteer, tot die wereld, het hy nog nie eens vir ons gee nie, want ons is nie gereed nie, maar hy roep vanmorgen kerk, wat gereed sal wees daarvoor, hy roep een kerk wat sê, Here, hier is ek, ek sal saam met jou gaan. En as jy vanmorgen sê, dis ek, ek is die kerk, ek is die bruid, want dit is ek wat dit wil wees, wil jy nie saam met my staan, dat ek vir gebed kan doen nie. Here, ek kom bid vir elkeen vanmorgen hier so, elkeen wat vanmorgen so staan, Here, Here, dat dit wat die Heilige Gees in stoor het vir ons as kerk, as bruid van Christus, dat ons hierdie, op hierdie plek sal wees, dat ons bruikbaar sal wees, dat ons op hierdie plek sal wees, waar God die ons kan werk, dat ons die kerk sal wees, vir die volgende generatie, vir die volgende stap van Jesus Christus, want Here, dit is nie meer lang nie, dat kom die bruidegom om sy bruid te haal, en hy kom net vir bruid wat reg en gereed is, want die gemeente wil ons dit wees, en die gemeente wil ons sê, hier is ek Here, ek wil saam met jou gaan, ek wil saam met jou rij, ek wil toelaat, dat jy deur my werk en functioneer, ek wil dat jy my verander, ek wil hê dat jy my optel, ek wil nie oor myself wees nie, maar dat Christus deur my sal wees, en ek dank jy daarvoor, en die gemeente sê, Amen.